Goed, ek wil net gou-gou 'n bietjie iets anders aanraak, want ek hoor baie keer hoe sê mense, ja maar Henny, dink jy nie jy raak te tegnies oor geregtigheid, Christ within, onvoorwaardelike liefde nie? Moet jy maar net nice wees en met teenoor ander mense nie? Sê ek, ja, dis beslis een van die faktore. En dan ervaar baie my ek praat negatief teenoor die kerk. Nou ek wil dit net hier sê, as ek praat van die kerk, praat ek van die oorsprong, waaruit die meeste van die godsdienste maar kom, uit die Romeinse kerk daar in die begin, hoe hulle religion as nommer 1 manipulasie tool gebruik het om beheer oor die mense te kry. En ons sal later bietjie daarna oor kyk. Maar ek wil net vir jou vandag sê, weet jy, daar is baie verskillende belewenisse, baie verskillende persoonlikhede, en so dalk sê ek goed wat nie aanklank tot jou het op die stadium nie, maar ek praat oor lewensbeginsels wat 'n effek op almal se lewens, minder of meerdere mate het.